Here, dankie dat ons vanaand die voorreg het om saam te kan wees, nou gereed om uit die woord uit te kan lees. En ons vra vir die Here dat U asseblief ons harte stil sal maak, en dat ons sensitief sal wees vir die stem van die Heilige Gees. Ons weet, op my as prediker is daar 'n groot verantwoordelikheid om die boodskap behoorlik oor te dra. Maar ons weet ook dat die boodskap van U woord is ver bo menslike vermoë. Die boodskap wat hier binne-in is die boodskap van 'n God wat te groot is vir ons om te verstaan, met 'n plan wat te groot is vir ons om te verstaan. En U bied vir ons wonderlike genade aan, liefde aan, wat ons nie kan verstaan nie. Want U is net soveel groter, soveel beter, soveel heiliger as wat ons eens kan indink. En daarom vra ons vir U, Here, dat U die een sal wees wat met elkeen van ons sal praat. Dat U die een sal wees wat ons vorm, dat U die een sal wees wat ons leer. Daar is vandag so baie dinge in die wêreld aan die gang. En 'n mens kan begin al agterkom hoe die wêreld in die kerk inkom, dat ons begin meet net soos die wêreld aan getalle, aan geld, aan hoeveel views ons op die internet kry, of ons heilig is of nie. Maar Here, ons weet, dit is nie heiligheid nie. Heiligheid is om soos U te wees. En ons vra vir die Here, dat U al daai menslike idees, al daai menslike veronderstellings in ons gedagtes sal stilmaak. Dat ons sal fokus net op dit wat U wil hê. Dat ons U kinders sal wees, dat ons U lig in die wêreld sal skyn, en dat ons U stem sal hoor. Amen. Ek nooi U om die woord van die Here oop te maak by Psalm 95. Psalm 95. Nou, terwyl jy daarheen blaai, in die sendingveld het ek nogal iets interessants agtergekom. Hulle het my voorberei om eintlik na die ooste toe te gaan, om daar in Rusland te gaan werk met die oos-ortodokse ouens, wat natuurlik as hulle in Jesus glo gered is, maar hulle het maar baie snaakse idees. Maar van hulle idees was vir my ook goud werd gewees in my verstaan en my verhouding met die Here. En een van die verskille tussen die ooste en die westerse kerk is, hier in die weste praat ons baie van, wat glo jy? Geef vir my die feite wat jy gememoriseer het, sodat ek kan weet wie jy is en wat se sisteem jy nou ondersteun. In die ooste vra hulle vir jou, wat beoefen jy? So hulle vra nie regtig vir jou, glo jy Jesus nie. Hulle vra vir jou, beoefen jy Jesus? Hulle vra nie, glo jy heiligmaking nie. Hulle vra, beoefen jy heiligmaking? En ek dink so 'n klein woordverskilletjie, alhoewel dit in praktyk op dieselfde idee neerkom. Woorde het tog betekenisse. En wat ons bedoel terwyl ons praat het implikasies. En ek dink daar's 'n groot verskil tussen, sê vir my wat dink jy is die waarheid, en wys vir my wat leef jy. Want as ons nou gaan lees hiervan wat ons weet Dawid geskryf het, as gevolg van die Hebreërs, gaan ons sien, Israel het geweet. Israel het nie geleef nie. En hoe maklik is dit nie vir ons om te weet sonder om te leef nie. So Psalm 95. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig tot ere van die rots van ons heil. Laat ons sy aangesig tegemoet gaan. Met lofgesange hom toejuig. Want die Here is 'n groote God. Ja, 'n groot koning bo al die gode. In wie se hand die diepste plekke van die aarde is, en die toppe van die berge is syne, aan wie die see behoort, wat hy self gemaak het, en die droë land wat sy hand geformeer het. Kom, laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Want hy is ons God, en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Ag,
as julle vandag maar na sy stem wou luister, verhard julle harte nie soos by Mereba, soos op die dag van Massa in die woestyn nie, waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwaalende hart, en hulle ken my weer nie, sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal my rus nie ingaan nie. Net tot sover uit die woord van die Here. En ek wil op grond van hierdie Psalm met u praat oor 'n uitnodiging om God te loof. En as 'n mens kyk na hierdie Psalm, begin hy met 3 verskillende maniere wat ons uitnooi om God te loof. Hy sê, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig tot ere van die rots van die heil. Laat ons sy aangesig tegemoet gaan met lofgesange hom toejuig. En is nogal interessant, as mense in die Hebreëus gaan kyk na hierdie woorde se betekenis, is dit nie kom laat ons koortjies sing. Is baie keer kom ons maak 'n geraas. Kom ons stort ons harte voor die Here uit. Kom ons skree op na die Here toe. Want hy het ons lof nodig. Hy het ons volle hart nodig. So as 'n mens gaan dink aan die middeleeue waar hulle daai mooi klere gedra het in die goue kerke met die mooi vensters en almal het daai perfekte koortjies gehad met daai hoë stemme. Dit is nie wat hier beskryf word nie. Wat hier beskryf word is eintlik iets baie meer rou en baie meer persoonlik. Dink daaraan as 'n mens na Dawid se lewe gaan kyk. Hoe hy in die veld gesit het, hoe hy leeu's en beere met sy hande oorwin het. Hoe hy in die veld moes weggekruip het, in grotte geslaap het. Partykeer moes hy gemaak het asof hy 'n mal mens is sodat hy van 'n koning af kan wegkom wat hom sou doodgemaak het. Hoe sou Dawid die Here geloof het? Ek dink hy het baie keer op sy aangesig neergeval en net vir die Here gesê, hier is ek. Hy het nie omgegee baie keer om mooi te klink nie. En 'n mens stel dit op in die psalms. Dat baie keer is dit net 'n man wat voor die Here breek en sê, ek gaan nie eens probeer voorgee om te weet wat aangaan nie. Maar in hierdie psalm neem hy ons deur 'n interessante reistog deur die geskiedenis van Israel en die boek Hebreërs neem dit tot vandag toe met ons. Hy neem ons van daai oomblik af wat die Here die volk uit Egipte land uitgelei het. Wat hulle sy wonderwerke gesien het. Hoe hulle vir die Here beproef het in die woestyn. Hoe hulle voor die beloofde land gekom het en gesê het, nee, die Here kan nie. Kyk hierdie reuse. Hoe die Here hulle vir 40 jaar in die woestyn ingelei het. Omdat hy 'n afskeid in hulle gehad het. Omdat hy gesê het, hierdie gaan nie werk nie. En Dawid roep die mense van sy tyd op. In die beloofde land. En hy sê vir hulle, kom na die Here toe. Kom loof die Here. Moenie maak soos die volke in die woestyn nie. Moenie weer die Here verwerp nie. En die Hebreërskrywer gaan hierdie Psalm optel veral in hoofstuk 3 en 4. En hy gaan skryf aan Jode wat in die versoeking is om hulle rug op Jesus te draai. Want hierdie gelowige Jode was deur die Romeinse ryk versprei gewees. En as 'n Jood homself tot Jesus bekeer het, het sy familie begrafnis gehou. Jy het nie meer 'n familie gehad. En in baie landstreke in die Romeinse ryk, as jy 'n Christen was, kon jy nie deelgeneem het aan enige ekonomiese aktiwiteite nie, want om deel te wees van die trade guilds van daai tyd, moes jy geoffer het tot hulle afgode. Moes jy geoffer het tot keiser. En 'n Christen kon nie. So jy kon nie meer werk in baie plekke soos wat jy sou gewerk het nie. En in baie plekke was Christene doodgemaak gewees vir hulle geloof. En hierdie gelowige Jode het gesê, dit raak te swaar, dit raak te veel. Kom ons gaan maar net terug na Judaïsme toe. En die Hebreërskrywer sê maar jy kan nie. Want Jesus is beter as Moses, hy is beter as die engele, hy is beter as die wet,
Hy is die beter offer en hy het 'n nuwe volmaakte tempel gestig waarvan die Ou Testamentiese maar net 'n skaduwee was. Jy kan nie jou rug op Jesus draai nie. En hy roep nog steeds dan vir die kerk, vir mense wat al klaar glo, kom vandag. En hier is hoe hierdie boodskap vir ons ook relevant is. Want baie keer as ons hierdie oproep hoor, kom vandag, laat ons die saak uitmaak. Dan dink ons aan bekering. Dan dink ons aan ongelowige mense wat geroep word om te glo. Maar in Moses se tyd was daar met 'n volk gepraat gewees wat 'n verbond met die Here gesluit is, wat veronderstel is om hom alreeds te ken, om hom alreeds te dien. In Dawid se tyd het mens verwag dat Israel die Here gaan dien, dat hulle gaan weet wie hy is. Die Hebreërskrywer het geskryf aan 'n kerk, aan gelowige mense. So hierdie boodskap van vandag is nog steeds vir ons. Want ja, ons kan dalk gered wees. Maar net omdat ons gered is, beteken nie dat ons in 'n diep verhouding met die Here is nie. En die Here het ons nie geroep om weeskinders te wees nie. Die Here het ons geroep om in 'n diep, volheidsverhouding met hom te wees. En dit is menslik. Dit gebeur met ons almal dat ons op een of ander stadium agterkom, maar ons het 'n ander ding in die Here se plek gesit. Dat ons agterkom, maar my fokus is nou nie meer op die Here waar dit veronderstel is om te wees nie. En ek is dalk gered, maar in my hart is daar 'n leemte, omdat ek voel daai verhouding tussen my en die Here is nie meer daar nie. En baie keer dink ons maar net, dit voel nie lekker nie. Dit is nou nie hoe dit veronderstel is om te wees nie, maar daar gaan nie regtig enige ernstige nagevolge daarvan wees nie. Dis nie wat die Bybel vir ons leer nie. En daarom die uitnodiging, kom loof die Here. Moenie tevrede wees met daai gebroke verhouding met die Here nie. Loof hom, aanbid hom, leef in sy teenwoordigheid. Want dit is die plek wat hy vir ons gemaak het deur Jesus heen. En om hierdie gedagte te begin oopbreek, nooi ek u om weer saam met die eerste 2 verse te lees. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig tot ere van die rots van ons heil. Laat ons sy aangesig tegemoet gaan met lofgesange hom toejuig. En hier sien 'n mens dat Dawid die volk oproep om God te aanbid, want hy is hulle rots van heil. En 'n mens sien hoe daai oproep om met lof tot God te nader is, omdat die Here daai plek vir ons voorberei het. Sien die volk toe Moses hulle uit Egipte land uitgelei het in daai verbond met die Here getree. En die idee met die verbond, die volheid wat die Here vir Israel in gedagte gehad het, was dat hulle nou sy volk gaan wees en hy gaan hulle God wees. En hulle gaan in sy teenwoordigheid leef. En hulle het in die wolk en in die vuurkolom het hulle hom gesien. Maar hy wou nie net 'n God wees wat daar ver is nie. Hy wou hulle God wees. Hy wou met hulle 'n verhouding gehad het. En hulle moes hom verteenwoordig op die aarde. Hulle moes sy verteenwoordigers gewees het, dat as mense na Israel gekyk het, moes hulle vir die Here gesien het. Omdat die Here die een is wat hulle verlos het uit Egipte land uit. Omdat die Here die een is wat met hulle 'n verbond gesluit het en hulle gevorm het en hulle gemaak het. En nou kyk 'n mens na die boek van Hebreërs, hoofstuk 4 vers 16, en daar staan: Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons met barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Sien, Jesus het ons ook gered. Hy het aan die kruis gesterf vir ons sonde, sodat ons in hom kon glo en ons uitspan ek gaan hel toe geneem gaan word en gesit word in span ek gaan hemel toe. En dis baie keer wat die evangelie net vir ons is, om nie hel toe te gaan nie, maar hemel toe te gaan. Glo in Jesus. Maar dis meer as dit in die evangelie. Die evangelie is, ons was geskei van God.
Nou word ons in 'n verhouding met die Here geplaas. Nou word ons sy kinders. Ons word sy volk. En ons word opgeroep om die Here te loof. Ons word opgeroep om in sy teenwoordigheid in te gaan. Het jy al gedink hoe tragies dit eintlik is? Dat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Dat hy die voormantel middeldeur geskeur het. Dat ons in die heiligdom in die allerheiligste kan inbeweeg. In God se teenwoordigheid. En hoeveel van die kinders van die Here leef net nie daar nie? Ons is gered, maar dan gaan ons aan net soos normaal. Ons sal dalk so 'n bietjie Bybel lees en bid en van Jesus praat en kerk toe gaan, net weet ons moet nog steeds goeie Christene wees, maar ja, regtig daai sterk verhouding, daai vuur, daai brand vir die Here wat ons weet, hier is nou my God wat in my lewe betrokke is. Kyk wat doen hy vir my elke dag. Dit is een ding om te weet dat ons in die teenwoordigheid van die Here kan leef. Dit is 'n ander ding om in die teenwoordigheid van die Here te leef. Dit is een ding om die mooi woorde te kan hê van ek het 'n persoonlike verhouding met my verlosser en saligmaker. Maar dan vra iemand vir jou, okay, nou getuig. Wat het hy vir jou gedoen? Wat het hy vir jou gesê die afgelope tyd? En alwaaroor ons dan kan getuig is, wat het die Here 'n paar maande terug gedoen? Of in party mense se gevalle 'n paar jaar terug. Is een ding om te kan sê, ja, die Here het 'n verhouding met my. Is 'n ander ding om God se drempel deur te trap met gebed. Om tyd te maak, om moeite te maak, om in God se teenwoordigheid te wees in stilte tyd. Om sy woord in te drink en terug te bid. Dit is 'n ander ding om daai lewe van gebed aan te leer waarvan Paulus praat, dat mens gedurig deur in alle omstandighede sal bid, terwyl jy in jou kar op pad werk toe is, terwyl jy by die werk is, terwyl jy by die winkel is, weet tot terwyl ons TV kyk. Vorm mens net hierdie gedagte waar mens die hele tyd in 'n gesprek met die Here is. Die hele tyd met hom bid. En dit is waarvoor die Here vir ons gesterf het. Hy het nie net gesterf om ons te red nie. Hy het gesterf om 'n verhouding met ons te hê. Sodat ons sy volheid kan ervaar. Sodat ons in sy rus in kan beweeg. En daarvoor gaan ons nou aanbeweeg na vers 3 tot 5 toe. Want die Here is 'n groote God. Ja, 'n groot koning bo al die gode. In wie se hand die diepste plekke van die aarde is. En die toppe van die berge is syne. Aan wie die see behoort wat hy self gemaak het. En die droë land wat hy met sy hande geformeer het. En ons kan baie keer met ons wetenskaplike manier van dink in die moderne wêreld na hierdie gedeelte kyk. En net dink, ja, die Here is oral, hy is alomteenwoordig, hy het alles gemaak, hy is die skepper. Wat reg is, dis nie verkeerd nie, maar daar's 'n diepte hierin wat 'n mens mis. En 'n mens moet so 'n bietjie terugtree na voordat ons so slim geraak het dat ons alles wetenskaplik wil verduidelik. Na 'n tyd toe die mense nog gekyk het na die wêreld met godsdiens in die oog. En as 'n mens terugbeweeg in die tyd wat Dawid hierdie gedeelte geskryf het, gaan 'n mens sien maar hier is iets meers aan die gang. Want as hy praat van kom laat ons die Here loof op die bergtoppe. Waar het die mense die gode aanbid? Op die berge. Hoekom? Want dis waar die hemel en die aarde die naaste aan mekaar kom. Weet, dis vandag nog hoekom ons kerktorings bou en hoekom die kansel gelig is. Dis daai simboliek wat ons uitbeeld dat hier is iets groots, hier is iets hoors, hier is iets meer besig. So daar waar die mense besig is om hulle gode te aanbid. Weet, die Here is koning daar. Vandag kan 'n mens daaraan dink aan moslems. Moslems het nog steeds ook hulle leraars, hulle imams wat voor staan op verhoogde kansels. Want dis waar hulle dink hulle nader aan Allah is. Maar wie is koning daar in die moskee? Jesus. Hulle kan nie wegkom van daai feit af nie. En dan beweeg mens aan na die droë grond. Al die plekke waar die mense woon.
Elke koninkryk, elke landgebied, elke landstreek het sy eie gode gehad. So Babel het hulle god Baal gehad, en as Babylon nou teen 'n ander land gewen het, is dit 'n bewys dat Baal sterker is as die ander volk se god. Maar wie is die koning oor die droë grond, die plek waar die mense woon, waar al hierdie gode is? Die Here is koning daar. Jesus is koning daar. Wie is die koning vandag in Noord-Korea waar Kim Jong-un alle geloof verban het en vir mense sê om hom te aanbid? Jesus is koning daar. Nie die Noord-Koreaanse regering. Wie is koning in die Midde-Ooste? Wie is koning in China? Presies dieselfde persoon wie koning is waar ons hier saamkom. En dan na die diepste dele van die aarde. Die doderyk. Die plek waar die dode is. Daar waar Jesus ook neergedaal het, die diepste dele van die aarde. Weet, en dit is waar daai Beelzebub en goeters vandaan kom, weet die duiwel wat homself die god van die ondergrond wil maak. Maar wie is die Here daar? Wie is koning daar? Wie is koning oor die dode? Jesus. Die see in die antieke wêreld, die chaos. Daar waar die monsters bly, daar waar daai dinge is wat jou gaan vernietig. Daarom ook dat Openbaring die beeld gebruik dat die see, dat die diere uit die see uit opkom. Maar wie is koning oor die chaos? Die Here. Daar is niks wat hom onverwags gaan betrap nie. Dit is nie dat die chaos, die onverwagsheid van die Here weet. Ons wat nie eens weet wat môre gaan gebeur nie, soos Jakobus sê. Vir ons lyk chaos en onvoorspelbaarheid en die gevaar in die donker wêreld na iets verskrikliks. Vir die Here is dit niks. Hy het dit gemaak. Hy is die koning oor chaos. Hy is die koning oor die onvoorspelbaarheid. Hy weet presies wat uit die onvoorspelbaarheid gaan kom. Vir hom is dit voorspelbaar. Hy weet. En wat is die punt dat Dawid al hierdie plekke noem? Hy noem al hierdie uiterste plekke. Die doderyk, die chaos, daar waar die ander gode is. Maar die Here is die koning oor dit alles. En dit is ons idee van heiligheid. Die Here is anders. Baie keer as 'n mens nou vir mense vra, maar wat is die teenoorgestelde van die duiwel? Dan wil hulle sê God. En dis nie waar nie. Die teenoorgestelde van die duiwel is nie God nie. Die teenoorgestelde van die duiwel is engele. God het nie 'n teenoorgestelde nie. Daar is niks soos hy nie. Daar is niks wat met hom vergelyk kan word nie. Daar is niks wat sy teenoorgestelde is nie. Hy is heilig, hy is die hoogste, hy is die koning. Hy is die een wat alles gemaak het. So kom en ons loof die Here omdat hy die een is wat heilig is. Hy het die wêreld gemaak as die plek waar hy geloof en geëer moet word. Hy het vir die volk Israel uitgekies as die mense wat hom moet loof, hom eer en hom verheerlik. En as kerk het die Here ons saamgebring. As mense wat hom moet loof, hom moet eer en hom moet verheerlik. As 'n geredde persoon, as iemand wat al die saligmaking van die Here ervaar het, woon hy in u hart. En hy stel u in staat om 'n persoon te wees wat 'n lewe leef wat die Here loof en eer en verheerlik. En hoe maklik is dit nie vir ons om dit uit sig te verloor nie. Hoe maklik is dit nie vir ons dat dit net mooi woorde word van, weet die Heilige Gees bly in jou hart, leef nou maar net 'n mooi lewe, nie iets te ergs doen nie. Intussen tyd fokus ons op ons werk en ons begin ons eer gee aan mense en aan geld wat ons moet kry en al hierdie dinge wat ons so besig hou, waaraan ons moet werk. Al hierdie dinge wat ons bedreig, sit net die nuus aan. Hoe lank is dit voordat 'n mens begin ongelukkig voel of voordat 'n mens begin aggressief raak? Want kyk wat gaan in hierdie wêreld aan. Daar's niks reg nie, daar is nie hoop nie. Kyk na die verlore mense vandag daar buite in die wêreld wat besig is om na alles te soek behalwe die Here. Daar is nie hoop vir hierdie wêreld nie. Hoe maklik val ons in dit? Dan gaan werk ons in hierdie moeilike wêreld. En ons voel net daai las op ons skouers van kyk hoe moeilik is dit om te sorg.
En dan ook nog, hoe maklik is dit dat ons alles kan verloor? En ons begin bekommerd raak. En ons begin stres. Ons begin op onsself staat maak. En dan begin 'n mens vra, maar waar is die Here? Kom ons agter nee, die Here is daar agter iewers. Maar hierdie mooi woorde wat ons met mekaar deel. Maar al hierdie dinge wat ons glo en vir mekaar sal sê die waarheid is. Maar leef ons dit? En ons het nodig om partykeer 'n bietjie stil te raak. Eenkant te gaan sit. En dan vleg 'n mens jou lewe voor jou oop. Waarmee is ek besig? Wat is ek oor bekommerd? Wat is die dinge wat vir my belangrik is? Hoe vergelyk dit met die Here? Dit sal absoluut onsinnig vir my wees om hier voor te staan en te sê, die Here is in beheer, so moet oor niks bekommerd wees nie. U weet dit elke een. Waarom is u bekommerd? Ek weet dit en ek is bekommerd dat party aande nie aan die slaap kan raak nie. Hoekom? Dat ons nie die Here loof en sit in die plek waar hy veronderstel is om te wees nie. Dis 'n keuse wat ons neem. En daarom het ons nodig om stil te raak. Vir Here te vra, wys my wat regtig in my hart aan die gang is. Is u regtig die prioriteit? Is u regtig die fokuspunt? Hierdie dinge wat ek sê ek glo, werp al jou bekommernisse op hom. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mooi. Waar is dit werklikheid in ons lewens? Dan beweeg ons aan na vers 6 tot 9. Kom, laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Want hy is ons God en ons is die volk van sy welde en die skape van sy hand. Ag, as julle vandag maar na sy stem wou luister. Nou, ek wil hê hierdie moet insak by u. Ag, as julle vandag maar na sy stem wou luister. Verhard julle harte nie soos by Meribah, soos in die dag van Massa in die woestyn, waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. En hier sien ons die oproep tot lof met nederigheid. Dis 'n oproep wat Israel gekry het. As die volk wat in 'n verhouding met die Here moes staan, wat met die Here 'n verbond gehad het, wat nou net al die wonderwerke in Egipte gesien het. Wat is die eerste ding wat hulle doen sodra hulle begin dors word in die woestyn en die water wat daar is bitter? Die Here sorg nie vir ons nie. Die Here het ons net in die woestyn ingelei om dood te gaan van die dors. Kan ons nie maar eerder terug wees in Egipte nie? En baie keer wil ons na Israel kyk en sê, maar lees net hierdie mense se storie. Wat is fout met hierdie mense? Kon hulle nie net die Here glo nie? Wat is ons reaksie wanneer ons in moeilike tye kom? Is ons reaksie wanneer ons in moeilike tye kom, loof die Here want ek weet hy sal vir my sorg? Of is ons reaksie as ons in moeilike tye kom? Waarom? Kyk hoe moeilik gaan dit. Kyk hoe maklik kry ons onsself jammer. Hebreërs 3 vers 1. Daarom, heilige broeders, deelgenote van die Here se roeping, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Jesus Christus. Let op Jesus. Jesus het die weg van lyding gestap. Maar 'n mens sien nooit dat Jesus vir die Here vra waarom nie. Die naaste wat 'n mens kan kom as mens nou regtig soek na iets wat Jesus op so 'n manier gereageer het soos die mense in Egipte, sal wees by Getsemane. Maar selfs by Getsemane het hy gesê, ek wil nie deur hierdie moeilike tye gaan nie, maar as dit U wil is, sal ek dit doen. En as ons let op Jesus, ons het Jesus hier aan die een kant, wat gesê het, ek is bereid om hierdie moeilike stap te stap omdat God se wil is. En dan kyk 'n mens na Israel aan die ander kant, en 'n mens sien 'n volk wat die heeltyd kerm en kla en God toets en God verwerp. Nadat die Here vir hulle
met wonderwerke kos voorsien het. Kom hulle by die beloofde land en hulle sien die reëse en hulle twyfel. Ons kan nie in hierdie land ingaan nie. Hoekom? Ons kan vir onsself daai vraag vra. Ons almal hoor die Here se stem. Ek is vas oortuig daarvan. As ons 'n kind van die Here is, het ons die Heilige Gees en die Heilige Gees werk met ons. Hy praat met ons, hy lei ons. Ons hoor sy stem. Maar die vraag is, luister ons? Is ons bereid om die weg van die Here te stap? As 'n mens kyk na Israel se geskiedenis in die Eksodus, het hulle nie begin as die volk wat die Here verwerp nie. Hulle het begin as die verbondsvolk, wat maar net af en toe teen die Here gekies het om nie te glo nie, gekies het om te kla. Maar hulle het so geoefen geraak in daai weg, dat hulle opgeëindig het as die volk wat gedurig deur die weë van die Here verlaat. As die volk wat gedurig deur die Here nader met hulle lippe, maar hulle hart is ver van die Here af. Hoe maklik sou ons om daai pad te stap? Niemand van ons het eendag gesê, maar ek wil die tipe Christen wees wat nie die Here se stem volg nie. Maar hoe baie keer het die Heilige Gees al aan ons hart deurgeklop en iets uitgewys? En ons sê net nie vandag nie, ek sal môre. Hoeveel keer het die Here al met ons gepraat en iets gewys wat ons moet gaan doen wat ons nie voor kan sien? Ons sê ek sal enige iets doen behalwe dit. Wys my 'n ander ding. Baie gevaarlike pad, want voordat 'n mens weer sien, is jy al so geoefen in daai pad, dat 'n mens die tipe persoon is wat as vanselfsprekend nie na die stem van die Here luister nie. Wat sy hart verhard is. Daarom moet ons die nederigheid oefen. Dat die oomblik wanneer ons agterkom, die Here praat met ons, moet ons alles los, doen wat hy wil hê. Dat ons elke dag daai klein stappies sal oefen van as ons agterkom, die Here praat met my, die Here oortuig my van iets, bid dadelik, doen dit dadelik, dadelik gehoorsaam. Dat ons onsself kan oefen om die persoon te wees wat 'n volgeling van Jesus is, 'n ware disipel, iemand wat groei, iemand wat sy leiding volg. Ons is nie oornag net iewes skielik 'n geloofsheld nie. Dit is 'n pad wat 'n mens stap. Nou gaan ons na die laaste deel van die Psalm kyk. En ons kyk na vers 10 en 11. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwaalende hart. Hulle ken my weë nie, sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal my rus nie ingaan nie. Nou as ons praat oor daai verhouding met die Here waarvan ek gepraat het, om in sy vuur, in sy volheid te wees, dink ons baie keer, dit is 'n onskuldige toestand waarin ons is as ons 'n skeiding van die Here ervaar. Want ons agkom, ons is nie meer in sy teenwoordigheid nie. Wat kan nou moontlik die nagevolge daarvan wees? Wat het met die volk in die woestyn gebeur? Hulle het een keer te veel vir die Here gesê, ons glo U nie, ons wil U nie volg nie, en die Here het gesê, goed dan, gaan in die woestyn. En daar gaan julle doodgaan. Julle kinders kan in die beloofde land ingaan. Dawid roep die mense van sy tyd op, vandag as julle die stem hoor. En dan is dit nie lank na Dawid nie, dan begin Jesaja en Jeremia op die toneel verskyn. En hulle waarsku die volk. As julle gaan aanhou om julle rug op die Here te draai, gaan die Assiriërs en die Babiloniërs julle kom vernietig. En wat het gebeur? Die volk se hart was verhard. Die Here het hulle vernietig. Nou vra ons vir onsself af. As dit die voorbeeld is wat ons in Israel sien, waarom dink ons daar gaan geen nagevolge wees as ons onsself verhard teen die Here nie? As ons nie versigtig is om die hele tyd in die regte verhouding met die Here te leef nie. Waarom dink ons dit is oukei om nie God se wil te volg nie, om nie hom te vertrou nie? Daar gaan verseker nagevolge wees. Hebreërs hoofstuk 4 vers 6 tot 7.
Terwyl dit dan so is dat sommige daarin gaan en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur die ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. As hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. En dit is eintlik 'n interessante tog waarop die Hebreërs skrywer 'n mens neem daar in hoofstuk 4 dat hy sê die Here het vir die volk uit Egipte uitgelei na die beloofde land toe. En hulle het gedink die beloofde land gaan die rus van die Here wees. Maar nou is hulle in die beloofde land. Dawid is koning oor die beloofde land. En hy sê nog steeds vir die volk terwyl hulle in die beloofde land is, vandag as julle sy stem hoor, moenie julle harte verhard nie. Kom daai rus van die Here binne. Hy gee daai boodskap vir sy gehoor, die Jode in die verstrooiing oor die Romeinse koninkryk. Vandag as julle die Here se stem hoor. Want hulle was die hele tyd in angs gewees oor wat in die wêreld aangaan, hierdie verdrukking wat op hulle was. Hulle was besig om moed te verloor, hulle het hulle oë van die Here afgehaal. Die Hebreërs skrywer sê vir hulle, vandag hoor julle die Here se stem. Gaan sy rus binne. Hy sal vir julle sorg. Hy sal vir julle vrede gee as julle hom vertrou. En ons lewe nog steeds in daai vandag. Die Here is nog steeds besig om met ons te praat. Hoeveel keer het ons al in ons lewens agtergekom, iets is nou nie meer lekker in my geestelike lewe nie. En dit vang 'n mens baie keer so omkant, dat jy net eendag besef, maar wag, ek is nie meer waar ek veronderstel is om te wees nie. En baie mense se antwoord op hierdie besef is, ek moet nou eers op die regte plek kom, voordat ek die Here kan loof. Ek moet nou eers weer in die regte verhouding met die Here kom, voordat ek met hom kan werk. Voordat ek enigiets doen wat hy wil hê. Dit maak soveel sin terwyl 'n mens in daai situasie is. Maar dit is eintlik die grootste klomp nonsens ooit. Hoe gaan 'n mens in die regte verhouding met die Here kom as mens hom nie aanbid nie? Hoe gaan 'n mens met die regte verhouding met die Here kom as ons hom nie nader, as ons nie vir hom werk nie? Nee. Jesus het klaar vir ons die weg oopgemaak. Jesus het klaar vir ons in daai posisie gesit waar ons in die heiligdom, in die allerheiligste, saam met die Here in sy teenwoordigheid kan wees. Dis waar ons veronderstel is om te wees. En daarom kom loof die Here. Ek wil afsluit deur vir u 'n vraag te vra. En dit gaan dalk nou 'n baie stomp slot wees. Maar ek is seker of van nie een van ons gaan dieselfde antwoord op hierdie vraag hê nie. My vraag is, as ons agterkom ons het nie daai verhouding met die Here nie. So ons dink aan daai vuur van die Here. So ons dink aan daai volle verhouding met die Here, daai nabyheid aan hom. En baie van ons sal terugverwys na dink toe ons net gered was. As 'n mens maar net weer daai tipe verhouding met die Here kan hê. Die Here het sy gees in u hart uitgestort. Hy nooi jy uit, kom loof hom. Kom hê daai verhouding met hom in sy teenwoordigheid. En hier is my vraag waarmee ek wil afsluit. Waarom is u nie in die Here se teenwoordigheid nie? Waarom beleef u nie die volheid van die Here nie? Ek vra nie, wat se verskonings kan ons gee nie. Ek vra, waarom is ons nie daar nie? Daar is net een antwoord op daai vraag. Ons is soos Israel. Ons is besig om ons harte hard te maak teen die Here. Ons hoor die uitnodiging, kom wees in my teenwoordigheid. Kom beleef daai volheid saam met die Here. En ons besluit, nee. Want kyk al hierdie ander dinge. Wil u nie die vuur van die Here beleef in u lewe nie? Wil u nie 'n noue verhouding met die Here hê nie? Wil u nie daai teenwoordigheid hê? Dat u kan praat oor die Here vanuit ervaring, nie vanuit feite en mooi versies wat ons uit die Bybel uitlees nie. Daar is geen rede waarom ons nie kan nie. Dit is eintlik waarna die Here vir elkeen van u uitnooi vanaand. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons uit die woord kon lees, dat ons daarbinne kan sien dat u wil 'n verhouding met ons elkeen hê. Maar u los die keuse by ons.
Net soos wat ons die boodskap van die evangelie in die wêreld uitdra waar U ons uitgestuur het om U woord aan hulle te gaan verkondig en U vir hulle nooi tot bekering toe, is dit hulle keuse of hulle dit wil hê of nie. En daai volheidslewe is vandag vir ons aangebied. Ons keuse of ons dit wil hê of nie. En Here, ons moet erken ons is swak mense. Ons het baie verskonings. Dit is maklik om oor hierdie dinge te praat, maar as iets heeltemal anders om dit te doen, om U werklik waar te glo vir daai lewe van oorwinning, vir daai lewe van rus. En daarom vra ons vir die Here dat U deur U Gees in ons harte sal werk. Dat U ons in staat stel om daai geloof en vertroue in U te hê. Dat U vir een sal wees wat vir ons daai vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan. En ons moet erken, die wêreld's hard, die wêreld's moeilik. Elkeen van ons het probleme. Baie van ons het werke waar dinge nie lekker gaan nie. Daar is baie mense wat siek is, daar's baie mense wat swaar kry. En Here, ons verstaan nie altyd nie. Ons sien nie altyd nie. Maar ons weet ons kan op U vertrou, want U het 'n plan, U het 'n doel en U sal vir ons sorg. En ons vra vir U dat U vir ons so sal onderhou en in staat sal stel om te leef in U versorging tot U ons weer volgende week hier saambring om weer uit die woord te lees en te leer.